As jy nie te siek is en daar niks anders te fliek is, kom kyk dan na die lekker story. Die verhaal van 'n lyk wat ander pad kyk en 'n ou jong nooi diep in haar glorie. Dis 'n bekruipende kat, 'n moordenaar nat. Leens. En dan die tawwe ou hoene. Die heldinnetjie wees vir als onbevrees. Sy het senuwees van straal. Sy sonder illusies met haar oude missies, waar sy haar leeu moet van haal. Die verhaal van 'n lyk wat ander pad kyk. Die speurder, 'n regte ou haan. Die meisies is sleg, die bewysstukke weg. Toe vat hom my. Dis 'n huis van ontug hierdie. Hy skoon uit posisie, die sergeant van polisie. Dis die wat die lyke wegloop. Dis 'n lyk, lyk, L-Y-K, lyk, skandelik. Dis 'n moordenaar kat en 'n moordenaar plat en 'n moordenaar hand wat bekruip. Die donder weer dreun, die slagoffers skreeu. Regte moordenaars weer. Wie is die moordenaar? Ek weet. Stil! En iemand het haar onskuld gegryp. Ek nie gedink hulle wil my bewys te kry. Wat het jy dan gedink wil hulle hê? My onskuld. Dis 'n bedwelmende pil en 'n vroumens wat gil en die ou wat die moord pleeg se flater. Help my! Help my! Jy voel so gerus met so 'n telefoon is en Katinka wat die mense laat skater. Sê jy, mevrou, my ou vriend se son Greiling wil net graag met u praat net 'n oomblik. Mevrou, moet nie flou word of neersit nie, mevrou. Hier is hy nou, hoor. Ag, miskien moet ek maar sê. Mevrou, nee, kan nie, sê jy. Ek skakel jou sin. Dis die die einde van die polisie, ook die van die disie. En allermins van Toby, ou hoender. Ek beveel jou om te swyg as jy niks het om te sê nie. Maar ek beveel jou om te praat wanneer jy swyg as daar iets belangriks gesê word, in plaas van dinge te sê wat jy moet verswyg. En jy word verstaan nie gesê. Dames en here, daar's geheime deure. Knoop. Daar lê die knoop. Met die lek op die hoop. Dis hoe dit word. 'N ordentlike moord wat soek na 'n plek om te gebeur. Hier is 'n held sonder geweld, maar hy is nie altyd so mak nie. Het jy nie senuwees van staal nie en nie lus vir die hospitaal nie, vergeet dan van hierdie aspaai. Maar moenie verklap nie, want dis nie 'n grap nie. Dis 'n wieset wat was het. Dis 'n fliek wat vir almal gaan flous. Dis 'n lag en 'n lekker en 'n ril van 'n rekker. Dis Katinka, die groot babbelkous. Leens.